A warm welcome to each and everyone watching today on Generation C. My name is Maricel Stofberg, and this is the show you want to watch on a Tuesday. So the aim of this show is to share youth news, but also give you some insight into pressing youth issues we have in our country, but also our The Zone publication, which is a weekly publication published every Tuesday in the Namibian Sun, Republican and Algemene Zeitung newspapers. So today we also have a very important interview lined up for you with Mr. Henry McCarthy, who is the IEB principal's representative for the 7 schools who follow the IEB syllabus in Namibia. But before we jump right into that, please do watch the following video before we head straight into the news we have for you for today. On our front page today, I am very privileged to be able to share some news with you on the wonderful Thrive. She is an activist, she is a writer, she's part of NANSU, and she's also very passionate about feminism and also about issues pertaining to females within our country. So I think it is a very important read for you to grab the front page so you have an idea of who Thrive is and what she does. I think she also creates an important platform for our youth, especially our females out there, to remember that their voice is important, what they say is important, and also to make sure that their rights are taken care of within our country. And to have youths that are passionate about issues like this and who stand up for what they believe in are things that I believe our youth should aspire to become. On our second page today, we have the story about the inauguration of classrooms which took place at Rocky Crest Primary School, but also Ochimise Primary School and Westmont High School, where around 20 classrooms, 4 storerooms and 2 ablution facilities were officially handed over last week, Friday. And it was a very important event as these schools were especially identified to make sure that they provide these classrooms to them to make sure that our learners are protected and taken care of, which is a very important issue, especially taking into account COVID-19, to make sure that our learners are able to learn in conducive learning environments. So please watch the following video as we share some of the highlights of the day. A structure for schools, the main purpose is quality education, because it's only in a quality conducive environment where children and teachers are peaceful and feel contented that they will do a good job with peace of mind, and the quality of education improves. You don't know how much an environment can affect the learning and teaching, either negatively or positively. That is why it is with a happy heart as a minister of this ministry that I am today inaugurating these classrooms. And teachers, please, to your learners, what we are saying is we need these classrooms to be taken good care of. We will take good care of what we receive today, and we will really do our best to help these little ones. These are grade zeros. Yes. This class is it Oshindonga? Yes. The Oshindonga one? No, this one is Koito Bobab. Yeah, English Koito Bobab. The next one is English Oshindonga. Okay. We will really do our best. And we know the little ones that was dancing there this morning, they are from Ochimise Primary School. Oh, something else? Yes, oh. Yes. So we will not disappoint our ministry. Madam Minister, Honourable, we won't disappoint you, Governor. We won't disappoint you. We will do the best we can. Yeah. And once again, thank you so, so very much, ma'am, for the effort. It was, as the Minister also mentioned, it was done in a quick time. This buildings, but still quality job done. We as a school community, we appreciate it. Thank you so much. Thank you. Thank you.
So every week we have our very important feature page, which is our page 4, where we dive into issues or events happening where we want to get a more in-depth understanding of certain concepts. And this week, a very important pressing issue that we have is the new IEB structure. So we have 7 schools currently in the country who follow the IEB syllabus, and there is a new Namibian IEB syllabus or structure that is going to be implemented in these schools. But we are very privileged because not only did we have an interview with Meneer Henry McCarthy, who is the IEB schools principal representative in Namibia, but we also had a physical interview or a virtual interview with him done in our studio. So please watch as we dive into a snippet of the interview, which will be also available on our Facebook page separately, so you can watch the full extent of the interview. But for now, please watch the following snippet of our interview. Ons is baie opgewonde wat vandag het ons die voorreg om te gesels met meneer Henry McCarthy, die skoolhoofde verteenwoordiger van die IIB skole in Namibia. Meneer McCarthy, baie dankie. Dit is 'n voorreg om met meneer te kan gesels al die pad van Swakop af. Ja, baie dankie, Maricel. Dit is ook vir my 'n voorreg om met julle te kan gesels oor 'n saak wat my baie na aan die hart lê. Ons worstel nou al lank met die IEB, die oorgang na die nuwe syllabus toe. Ja. En ons hoop om dit so vinnig as moontlik te kan afhandel. Ek dink ons moet sommer met die deur in die huis val. In terme van hierdie nuwe Namibiese IEB struktuur en leerplan, kan meneer ons bietjie meer insig gee daaromtrent vir die mense wat nou nog nie bekend is daarmee nie? Kom ek gee net so 'n bietjie agtergrond oor die syllabus. Tot nou toe was die IEB syllabus gekoppel aan die NSC. Nou die NSC staan vir die National Senior Certificate van Suid-Afrika. En die National Senior Certificate is eintlik, kan jy maar sê, die eiendom van Umalusi. En daar is 'n protokol met lande dat hulle nie hulle onderwysstelsels sal uitvoer, dit is 'n protokol met die SADC lande, dat hulle nie hulle onderwysstelsel sal bemark in ander lande nie. Okay. Nou, niemand het regtig aandag gegee aan hierdie protokol, daai tyd toe ons oorgegaan het van die WKOD na die IEB stelsel, omdat hy, en vir ons was dit nou belangrik om in moedertaal, jy weet, jou eksamens te kan aflê, en hulle was die enigste stelsel wat bereid was om dit vir ons te doen. Het mense nie regtig aandag gegee aan hierdie protokol. Nou, hierso in 2016 het die minister van onderwys in Suid-Afrika 'n soort van die lyn in die stof getrek en gesê, maar dit kan nie so aangaan nie. Yeah. Ek gaan nou nie uitbrei oor hoekom dit so gedoen is nie. Daar het nou bepaalde goed gebeur en ons is nou ongelukkig, kan jy maar sê, hierby betrek. Yeah. En hulle toe vir die IEB gesê, maar julle dan net nog soveel jaar oor dat die eksamens dan geskryf kan word buite die grense van Suid-Afrika. Nou, alhoewel die IEB anders is as die NSC, is hy in sy basis, in sy fondamente gekoppel aan die NSC. En jy weet, as jy nou die twee vraestelle moet vergelyk, dit wat hulle nou in Suid-Afrika skryf in die IEB vraestel, is dit verskillend, is hy in sy fondamente, soos ek gesê, dieselfde, en daarom moes die IEB plan maak. Jy weet, ons ook 'n plan maak. So, ons het toe met 'n proses begin, daadwerklik hierso in 2017, saam met die IEB, dat ons kan kyk na wat kan ons doen, want ons wil nog steeds voortgaan met die IEB, ons moet steeds die IEB eksamen skryf, ons kom al lank pad daarmee saam, ons was gelukkig daarmee, en ons het nie die nodigheid gesien om nou eweskielik van 'n stelsel te verander nie. Die ander groot rede is dat baie van ons skoolse bemarking en jy weet, en voortbestaan is so soort van ingevleg in die IEB, dit is deel van ons beeld. So, jy kan maar indink as 'n besigheid nou deel van sy kernbeeld sou verander het, watter implikasies dit vir 'n besigheid sou kon hê, en dieselfde vir ons IEB skole hier so in Namibia. Ja. So,
Ja, ons het nou met die proces begin om stadig maar seker dan, jy weet, los te maak van hierdie NEC verbintenis of basis. En dit is nou nogal 'n proces. So as ek net so vinnig kan uitbrei oor die struktuur van die nuwe stelsel, hoe hy nou verskil van die ouwe. Ja. In kort, wat ons nou maar gedoen het is, ons het die vakke, het ons bietjie anders te gestruktureer, die hele ding het ons, die hele syllabus en struktuur van die syllabus het ons gaan verander, net om oor 'n paar punte vinnig uit te brei. Kyk, die nuwe naam van hierdie stelsel gaan ons die Senior Secondary Certificate noem. Okay. Of die Senior Sekondêre Sertifikaat. So dis sy nuwe naam en dan in hakies IB, want IB is dan die eksaminator, hulle stel dit op, hulle modereer dit. En dit word alles nou vanuit Suid-Afrika gedoen, natuurlik met ons insette, die skole hier in Namibia. En dan, dit is 'n skoolverlatingssertifikaat om jou toegang te gee tot universiteite, nie net universiteite in Suid-Afrika nie, maar ook oorals in die wêreld. En hy het ook in sy toepassing, het ons ook gekyk dat hy, waar hy in die verlede, omdat hy nou gekoppel was aan die NEC, baie Suid-Afrikaans georiënteerd is, dat hy meer Afrika, SADC en Namibië georiënteerd is, vooral in sulke vakke soos geografie, waar jy nou gaan kyk na die Namibiese konteks. So ons het nou probeer bietjie plaaslike konteks in die nuwe stelsel probeer inbou. En dan die ander ding is dat daar is drie maniere waarop jy hierdie nuwe kwalifikasie kan slaag. Jy kry 'n gewone SSC of wat ons nou noem in die ou dae sertifikaat pas. Dan kan jy hom ook op dan kan jy met verdienste slaag, 'n SSS of SSC met verdienste, wat beteken jy slaag hierdie kwalifikasie op wat ons nou noem gevorderde intermediaire vlak, of wat ons nou in Engels sê advanced subsidiary level en of AS level, en dit gee jou dan toegang tot universiteit. So dit is dan 'n kwalifikasie wat ons noem op vlak 4. Okay. En dan die derde manier wat jy hom kan slaag is dan wat ons dan praat as die SSS gevorderd. Met ander woorde, jy slaag hom op advanced level of A levels, en dit is so goed soos 1 jaar op universiteit, vergelijkbaar met Cambridge se A levels. En dan as ons nou net so vinnig jy weet ek sien van die vrae, ons kan later nou ingaan op die vakke, die verskillende vakke, maar ons het nou probeer om die huidige vakke wat ons nou tans al 7 skole in Namibia aan te bied, hulle is allemaal ingesluit by hierdie nuwe kwalifikasie met die potensiaal om uit te brei soos wat die behoeftes van die skole natuurlik verander. Ja. Nou, ek kan net so vinnig sê, dit sluit nou, jy weet, wiskunde in, fisiese wetenskappe, jou ekonomiese wetenskappe, soos rekenkunde, besigheidsstudies, ekonomie. Ons praat van jou wat hulle praat van jou geesteswetenskappe, aardrykskunde, geskiedenis, jy het meer jou beroepsgerigte vakke soos gasvryheidstudies, toerisme, dan jou tale, het jy natuurlik Afrikaans, Engels, Duits, en ons het ook 'n paar landbouvakke wat nou ook ingesluit is, maar daar is ook skole wat byvoorbeeld behoefte het om uit te brei met sekere tegniese vakke. Ja. So dit kan ook later deel wees van hierdie nuwe struktuur, natuurlik soos ons behoefte daarna uitse. Die struktuur, ons het by van die vakke het ons hom ook anders te gaan struktureer. Byvoorbeeld nou wiskunde. Met hierdie nuwe kwalifikasie kry jy 4 tipes wiskunde. Jy kry wat ons noem tegniese wiskunde. Nou tegniese wiskunde is nou vir die ouens wat in 'n tegniese rigting wil gaan. Hulle wil nou byvoorbeeld NIM toe gaan. Ja. Dan kan hulle daai vak vat. Dan kry ons wat ons nou noem kwantitatiewe metodes. Nou, dit is amper soortgelyk aan wat jy nou ken as wiskunde geletterdheid.
Okay. Maar dit is 'n baie toepassingsvak waar jy wiskunde dan toepas in wat hulle nou in Engels noem real life situations. En hy is dan op wat ons dan noem die gevorderde intermediaire vlak, advanced subsidiary level. Dan kry jy nog 'n wiskunde vir verdere studies op AS vlak. Dan kry jy wiskunde vir verdere studies op gevorderde vlak, op A levels. Okay. Goed. So, jy weet, hou met nou kop hou, so dis jou verskillende wiskunde. En wetenskap het ons om ook bietjie anders te gaan struktureer, byvoorbeeld. Jy kry 'n tegniese wetenskap, weer eens vir die ou wat nou NIM toe wil gaan, wat 'n tegniese rigting wil ingaan. Dan kry jy fisiese wetenskappe op AS vlak. Dis nou 'n kombinasie van chemie en fisika soos ons nog al die jare gehad het. Ja. En dan het ons om gaan opbreek. Chemie op AS vlak of gevorderde vlak. Ja. En fisika op AS vlak of gevorderde vlak. So jy het nou daai opsies ook. Ja. Jy weet en dan die ander vakke is maar soos ek nou genoem het, jy het nou toerisme en gasvryheidstudies, verbruikersstudies, sulke vakke. Dit bly nog steeds deel van ons jy weet ons het ook interessante vakke wat sou die behoefte ontstaan so sportwetenskap. Ja. Dis 'n interessante vak wat die IB so paar jaar terug ontwikkel het, wat daar dalk 'n behoefte kan ontstaan vir mense of vir kinders wat meer sport georiënteerd is. Ja. Goed, so dis in 'n neutedop en dan die ander ding is rondom die tale. Jy moet ten minste een taal op huistaal vlak hê en dan moet jy dan nog 'n taal op eerste addisionele taal vlak hê. Ons praat nou, ons het die name verander, ons noem dit nou 'n taal wat hulle hierso noem 'n taal van leer en onderrig. Wat jy dan het, twee tale moet hê. En dan moet jy 'n minimum van 130 krediete hê om natuurlik te slaag. Ja. En die AS vakke gee vir jou so 20 krediete en die gevorderde vakke gee vir jou so 35 krediete. En dan wat hom nou heeltemal anders te maak is jy moet, ons het so 'n mandjie van beroepsgeoriënteerde of lewensvaardighede vakke wat vir jou 10 krediete gee en jy kan 'n keuse uitoefen. Ons noem hierdie vakke in Engels praat ons van, jy weet, dis nou deesdae so catchphrase in onderwys wat hulle praat van competencies of lifelong learning of vaardighede vir lewenslange leer. So ons het gevoel kinders moet hierdie vaardighede hê in hierdie nuwe kwalifikasie. So hulle kan nou uit 15 kredietvakke kies waarvan hulle een moet kies in steede van die ou lewensoriëntering. Jy sal ook sien jy het nou deur die IB stelsel gekom. Jy moes lewensoriëntering in graad 12 gehad het. Ja. Dis nie meer nodig nie. Jy kan ek maar sê jou krediete opbou deur 'n vak wat by lewensoriëntering inskakel baie vroeër afskryf. En dit is dan hierdie 10 kredietvakke. So jy kan nou byvoorbeeld kies uit akademiese navorsingsprosesse wat 'n baie belangrike vaardigheid definitief is vir alles jy nou verder wil gaan studeer. Jy weet ons kinders word nie daai vaardighede geleer nie. Kom hulle op universiteit en dan moet hulle maar jy weet van voor af 'n nuwe vaardigheid aanleer. Is daar natuurlik 'n vak soos aktiewe burgerskap en dit gaan maar daaroor dat jy jou plek binne jou eie land, jou omgewing, jou gemeenskap en die breër Afrika gemeenskap, die breër wêreldgemeenskap. Jy weet om te sê waar staan jy, hoe lyk dit daar? Wat is die nuutste tendense? Daar watter issues soos hulle nou in Engels sê worstel gemeenskappe om jou in Afrika, in die wêreld. Digitale geletterdheid ook weer 'n belangrike ding. Dit vat so 'n bietjie rekenaar geletterdheid wat ons nou in Engels noem coding, bietjie robotika. So dit leer jy weer daai vaardighede ook weer 'n belangrike vaardigheid wat kinders behoort te hê en in die wêreld wat op hulle daar buite wag. Natuurlik het ons ook gevoel ons wil weer hierdie kommunikatiewe taalvaardigheid ook terugbring waar ons vir kinders die geleentheid gee om kommunikasie op kommunikasievlak
te leer communiceren in jouw traditionele Afrika talen. So ons wil graag, dit is nou nog een optie, dat ons kyk nou na misschien Herero of Oshiwambo as taal, waar kinders dan geleer word hoe om hierdie taal effectief te kan communiceren. So dit is ook een optie vir hulle om een van die traditionele Afrika talen te vat, as deel van hulle 10 krediet program. Dan nog een belangrike vaardigheid is probleemoplossing. Dit is ook een hele vak op sy eie en dit sluit een bietjie meer in as net wiskunde. Dit is een hele nieuwe vakrichting wat die IB al lank al het, maar nie as een vak per se nie. Dit is maar net so'n skill wat hulle hier hoe kan ek maar sê, sideline gehad het. Ons het gevoel, dit is een vaardigheid wat ons kinders moet hê om probleme te kan oplos, om die vaardighede aan te leer, om een probleem te identificeer, en hierdie vak sal baie praktisch gerig wees, in die termen van, jy kry 'n taak, jy het 'n probleem, en jy moet hierdie probleem oplos, maar dit is nie net 'n theoretiese probleem, dit is nou wat ons nou in Engels sê, real life situation, so dit is 'n probleem in jou bepaalde gemeenskap, wat jy geïdentificeer het en moet oplos. Natuurlijk word jy nou begelei, jy kry al die gereedskap, maar jy moet dit nou gaan toepas. Baie, baie lekker interessante vak. Dit is ook een van die moete vakke, glo ek, wat deel van elke kindse modering moet wees. En natuurlijk, die laaste keuse is werksgereedheid. Nou, dit is so bietjie beroepsvoorligting, maar dit gaan daar oor dat ons wil hê dat as kinders maak baie keer vak, jy weet, loopbaan keuses vir die verkeerde redes. Dit gaan oor daai loopbaan, ek kies die loopbaan wat die meeste geld inbring, of die een wat nou populair lyk en vir my die meeste status gaan inbring. In kort, hulle het nie regtig 'n idee van hoekom hulle dit kies, en dan kies hulle daai loopbaan en hulle kies vakke, maar dan kom hulle te laat agter. Jy weet, dit is dan nie eintlik vir my nie. Of hy mors 'n klomp geld, hy gaan universiteit toe, en hy gooi basis sy eerste jaar weg, of hy gaan technikon toe, of universiteit van technologie, en hy doen 1 jaar iets, en dit was nie vir hom of haar nie. So wat ons hier eindelijk vir die kind wil leer is, ons laat hy so type van job shadowing doen. Ja. En dit word dan afgeteken, en hy moet nou gaan sekere beroepe van sy keuse nou gaan shadow, en dan behels het ook dat jy oor jou hele ervaring weer eens 'n praktiese taak moet gaan skryf oor die voor- en nadele, en wat se vaardighede moet jy hê, wat moet jou aanleg wees vir daai beroep, en. So weer eens is dit weer toegepas op die werklikheid, en ons wil eintlik hê wat die, in steede daarvan wat die juffrou en die meneer nou vir die kind sê, hoorie, as jy hierdie beroep doen, moet jy dit en dit hê, en jy moet dit kan doen, gaan die kind in die praktyk, in die werklik lewe uit, en hy gaan vind vir hom of haar self uit, wat behels. Jy weet, wat ons nou weer voel is, weer een van die, ek sal nou sê in Engels, die real life learning experiences. Definitief. So weer in so praktiese so vak, en hierdie 10 krediet vakke gaan maar oor om, jy weet, baie keer is ons curriculums daarop gerig, om kinders die teorie te leer. Dit fokus op kennis, en wat ek hou van hierdie nuwe syllabus is dis baie toepassingsgerig, baie konteks gebaseer. Met ander woorde, dit gaan nie net oor kennis wat jy leer, maar hierdie kennis moet jy in die werklike konteks kan toepas, en die afleidings wat jy maak deur met die werklikheid in aanraking te kom. So dis waaroor hierdie nuwe stelsel en syllabus gaan. En ek hou baie van veral van hierdie 10 krediet programme wat hulle hier ingebring het. So dis wel in 'n netedop die struktuur en die uitleg van hierdie nuwe curriculum, kan jy maar sê. Meneer, baie dankie vir die tyd. Ek dink dit is ongelooflik om net 'n bietjie insig te hê tot die proses en ook die syllabus, dat
en structuur, want ik denk dat maak ook baie van die onzekerheden wat ouders en personeel bij skole en ook leerlinge het, bykie minder. So ons is baie dankbaar en ook dankbaar voor wat jullie doen voor ons Namibiese kinders, om zeker te maken dat hulle nog steeds een kwaliteitsstandaard onderrig kry en dan die moontlikheid het van tertiaire studies ook. Ja, nee, en baie dankie. Dankie vir die geleentheid dat ons ons saak kon stel en met julle kon gesels. Dit is altyd vir ons, ons doen dit graag. Dit is altijd een plezier om met julle te werk en sterkte vorentoe en ons is opgewonde vir die pad vorentoe saam met julle. Baie dankie. So here at MyZone, we aim to not share news only from the Kumasi region, but we also have journalists stationed throughout the country. And our colleague Esther Kamati, all the way from Otjiwarongo, wrote our story on our page 8 this week about Standard Bank and Let's Unite that came together to donate stationery to schools in the Kunene region, parts of the Kunene region, but also in the Osijonjupa region. So let's watch the following video as we share in the highlights of the day. The Let's Unite project. This project has been for 5 years now. We started this project in 2017, and the whole initiative was to do to have a music fest also. But then, due to the pandemic, we couldn't go forward with our music fest. So the whole initiative was to give back to the community, since I am also coming through the community. And the book says one hand washes the other hand. So me coming from a book of whereby I grew up in an environment whereby we need to give back also to the community. And this project is, like I said, it's called Let's Unite. We have realized that the COVID pandemic has really created a big problem for many of us. Some of our parents have lost their jobs, and as a result, they can't even put food on the table, let alone buy a pen. It sounds very little. For somebody, a pen costs $1, but there's a parent who cannot afford that $1. So we said, let us join, let's unite, and let us see what difference we can make in the community. These people that we are benefiting today can become a leader tomorrow, can become a minister, can become a doctor, can become a sportsman, can become anything. But the moment we withhold that pen or that notepad from him or her, we are denying him or her the opportunity to go further. And Namibia would have lost him or her forever. Namibia would not benefit from what that person is able to do for us. That is why we said, let us join, let's unite, let us unite with Let's Unite, so that we can empower our young boys and girls, so that we can help to educate them. Things we received today just came at the right time, because we were looking at the stationaries that were brought from home, and as a school we were thinking of adding, because there was really a need for it. So it really comes at the right time. And I also read what is written on the back. It says, my future's in the bag. I believe their future is in the bag, because they are going to receive many things. And really, we are really grateful. Let's partner up all the other organizations that can come on board, because schools are really struggling, especially us. We have kids from the vulnerable communities that cannot afford anything. Some of us are relying heavily on the school feeding program, and this already is a gesture of good and kind-heartedness. We wholeheartedly thank you very much. And that brings us to the end of a very exciting Generation C episode. I know that I gained some perspective into pressing issues today, but we also want to encourage you to share your news with us. So if you have anything you would like to share with us, please send us a message either on Instagram, Facebook, Twitter. You can send us a message on TikTok. You can literally catch us anywhere. So please share your news and make sure that your story is told in your voice. But until we see each other again next week, same time, same place, different outfit.